Jy ruik die spekboom teen die hange voor jy die donkergroen bosse sien. Jy hoef nie die see te sien nie, want lank voor die sien voel jou vel die soutwind oor hom veeg. Jy proe dit met jou tong se punt op jou hand se rugkant. So proe vakansie. Ons ry afdraand baai toe. Die blink Borgward ruik na nuwe kar. Ma se perfume, my kuif se brilkrem en die rum en maple van pa se pyp. Ons ry van die visrivier vallei, groen soos hy onder sterre lê. Al suider met die groot pad, die teer. Ons sak die goue boorde van Golden Valley in en dan verrys die donker spekboomhange. En ons weet van olifante. Daarby Addo, vertel pa, gaan hulle nog meer gekamp word in die park. Dis soos blind word, sê ma. So ingehok en blind vir die instinktiewe vertes. Die soutpanne is skrikwit uitgeskik. En jy verwonder jou oor swart harkers strak teen wit kristal. Kyk, sê ma aan my, dis nes van Gogh se houtskooltekeninge in jou boek. En gou die aandonderende branders in jou hart wat van opwinding bons. Die sout is wit, jou bloed is rooi. Blou is die son en die Borgwarte ligte soort groen of blou sea green. Sê maar, kyk daar se skip. Inboek by die hotel die Donken op die bult. Lunch by wit tafeldoeke en botter fraai en geel balletjies gerol. Proe maar een, lag pa. En dan, omdat die wind oor somerstrand stoot, eers die nuwe OK Bazaars in die middestad gaan soek. Koop daar 'n geel beachball soos botter so geel. Styf gepomp en gul. Die ene bons groot in my hande, hoor sy hop. Twee emmertjies en grafies en 'n ligblou sambreel. Daarby vir my en my broer elke plastiek donkerbril. Donkerblou lense. En die rame wit en rooi. Maar sal ek kikkie met die bokskamera neem, waarin sy moet afkyk en sekuur tuur, of dalk 'n Kodak home movie. Dan in die ou biblioteek, Nesse Museum. Vir elkeen 'n boek. We visitors from Craddock Library. Vir pa 'n Louis L'Amour. Vir ma 'n Agatha Christie. Nou nee. Mystery vir haar, vir my broer 'n boek oor bye en ek. Ek kry 'n boek oor treine, waarmee jy die wye wêreld stoom kan sien. Die laatmiddag afsit see toe die strand is gepak. En met oppas vir die haie van ma, hol ons uitsinnig die branders in. Terug op die hotelkamer se balkon sit ek met my donkerbril op en kyk na 'n huiskraan wat stadig buk en oorent kom. Ek gaan weer in. Ek sê, maar hierdie een kant van die bril bly vuil. Ma sê, wat 'n tissue. Probeer weer, sê sy, en sit hom op. Ek kyk, hou my een oog toe. Niks, sê ek. Maar vat die bril. It's perfectly clear, sê sy. Kyk weer. Niks. Ma skrik. Hou die oog toe, beveel sy. Hoeveel vingers sien jy? 4. Nou hou die ander ene toe. Hoeveel vingers? Niks. Pa kom by, hy toets my opgejaag. Oh my dear, sê ma. Pa toets weer en weer en kyk in my oog, sy oë hier by my swart en bekommerd, soos hy tuur. Hy swaai om vorentoe. Vra switchboard om te bel na Waterkloof, Pretoria. My oom Fossie antwoord. Pa sê, Fossie gou. Wie is die beste oogspesialis in die land? Die kind word half blind en hy is maar 5. Ons pak die Borgward blitsig en ry deurnag noorde toe, spesialis toe. Ons ry en ry deur die donker veld, ons ry. Ek haat die nag. Maar bly vra benoud. Kan jou ander oog die sterre sien?